hierdie Sondag op Kwela. Ons gesels Karoo speserye met 2014 kokkedoorkok Joe Fritz. Ons hou Makiti in Mossel Bay, die Kwela dorp van die jaar vir 2017. Professor Anton van Niekerk gesels op die bank oor ons vrese vir die dood. En dan kyk ons na die voorlaaste uitdene van ons Kwela Funnies en Kwela Feite en Geite met Dave Peppler. Dis Kwela elke Sondag om 8:00 net hier op Kyknet.